Die titel van die boodskap vanoggend is "Die huis op die rots het vier mure". Huis is 'n wonderlike plek. Dis 'n plek waar ek rus soek, waar ek versterk word, waar ek liefde kry, waar ek weer hoop kry. En so is dit ook 'n pragtige prentjie van hoe my huwelik behoort te wees. Die rots is die woord van God. Jesus Christus het self gesê dat wie my woorde leef, uitvoer, bou op 'n rots. En toe vra ek myself die vraag af, wat is die rots in die Bybel? Wat is die woord wat onverganklik is? En hy sê dit self, dat die aarde en die hemel sal vergaan, maar die wet van God nooit nie. En dit is hoe ek skielik begin kyk het na die 10 gebooie in Eksodus. En wat het dit te doen met die huwelik? En toe kyk na die eerste 4 gebooie, na die verhouding tussen my en God, toe ontdek ek waarhede wat my so opgewonde maak dat ek dit graag met jou wil deel.